En waarvan kom jy nou, papietjie? Ha? Rondslaap mos nee. Sy bly net just, jy kan mos sien ek is besig om my vloere te mop hier, man. Here. Mami, kom van sy Samantha se huis. Nee, Here, Samantha se gat. Honger, ek het niks geëet nie. Ek gaan mos nie veel trap nie. Ja, ek wil fok weet van honger te nie, want sy weet mos nie van huis toe kom nie. En wat ruik so? Is daar kak onder jou skoene wat jy wat so ruik na drank? Nee, voet sê, kom maar na braai toe. Ek kom my volgende dag dronk huis toe. Geen skaamte nie. Ek het vir mami gesê gaan oorslaap daar by my meisie. Nee, wat sy gesê? Ek sê vir jou nie jy van my nie. Ek is die ouer, nie jy nie. En as ek vir jou sê jy moet huis toe kom, moet jy huis toe kom. Sien, mami weet ek het nie so bedoel nie, maar nou wil mami so overreact. Ja, en hulle het nie 'n probleem gehad dat ek moet oorslaap nie, want dit was laat gewees. Hulle wil nie gehad dat ek moet so laat. Nee, ek is nie hy mense nie. As ek vir jou sê jy moet huis toe kom, moet jy huis toe kom. Ek dra vir jou in die bloed, jy sal veilig hier aankom. Sal my kop kak praat nie. En ek weet in elk geval hoe die ouens het toelaat dat die ouetjies nou soeke oorslaap by die meisies nie. Want destyds in die ou dae was dit net getroude paartjies wat saam slaap. As wat die kak wat die wêreld nou so onder hoerkindertjies sit. Mami, ek is al groot al, ek weet wat ek doen, man. Groot. Wys my wat is groot, trek af laat ek sien wat is groot daarso. Sy wil jou groot mannetjie hou hier. Ah, mami is besin. Mami speel weer mal hier. Lag ek sien Mali. En kom gaan was jou gat. Sy stink na gisteraand se gedoentes. Bly hier.